Ik stort alles, alles in staat. Ik stort alles, alles in staat. Ik heb Jezus, wat mij niet gaat. Ik stort alles, alles in staat. Ik stort alles, alles in staat. Ik stort alles, alles in staat. Ik heb Jezus. Wat is dat voor gebed? I love my hand. Amen. Love my hand. You don't come in. Oh,
Halleluja, alle eer, alle lof. Christ, Heer, is daar iemand wat ek van morgen, morgen my gaan? Is daar vanmorgen iemand wat ek getuie het tot eer van die Heer? Ek is ons wacht hier. Moet ek my wacht hier? Jesus, daar, ons gaan baie nabij. Ek groet alle kostbares in die naam van die Heer. Ek staan met een baie, baie dankbare hart hier so. Die wat my goed ken, weet ek het een baie goeie vriendin met die naam Antonia. Antonia was een kliniekzuster waar ek gewerk het. En sy het haar eie besigheid begin, so ons werk baie saam. En hulle het donderdag, moes sy gauw Klein William toe gegaan het, want sy het contracte met die municipaliteite van Klein William en Citrusdal enzovoorts om al die medische vir al hulle werkers te doen. En haar man is toevallig die dag af en hy rijd. Maar ons weet ons nou as het reen, dan moest ons lekker gereen, dan is die paaie lekker glad. En vooral daar waar druiwekorrels dan word, het ons amper so seep. Hy word ons goed glad. Ja. In elk geval, en stadig rij, Joseph rij nie vinnig nie. Seker so 75-80, net voorbij Citrusdal se afdraai. Op pad die die pas uit. Maar sy sê daar by Citrusdal, het die verkeer, daar by die af, die aansluiting, het die verkeer gestaan, daar wil hy altyd staan. En achter hulle was 'n ambulance. Nee, ek kyk nie toe werk God. En nog voor hulle die eerste draai gevat, het gly die kar. Sy sê, maar alles gebeur so in slow motion. Sy sê vir Joseph, wat gaan nou? En hy sê, nee, die kar gly. En hy spin, en hulle rol. Maar die tyd toe hulle tot stilstand kom, toe die ambulance langs hulle gestop, en toe sy verkeer onmiddellik daar. Die kar is toe totaal afgeskryf. Hulle het uitgeklim sonder 'n skrapie. As jy die kaart sien, hulle sê, gister het my klein neefie kom kuier, hy is in beheer van die verkeerdeiking, hy sê, hulle praat met mekaar, hulle kan nie glo, hy twee mense het uit die voertuig uitgeklim. So, al die lof, al die eer aan die Here, dankie dat hy, want hy, haar besigheid, sy naam is Waymaker, jylle ken haar liekie, Waymaker, Promise Keeper, en sy leef so uit, wat die Here vir haar doen, en sy het so oop hand, ne? En ons deel op soveel vlakke met mekaar, en ek sê nie, Here, dankie dat die haare na man bewaar het, waar ander mense nie sonder skrapie, so, hulle sou nie eens uitgeklim het nie, het hulle uitgeklim, so ek sê vir Here, baie dankie. Ja, Amen. Kijk hier. Nie, jong, jy moet nie voorspring nie. Geliefdes. Ek het die net na die ambulance gery. Kikkie, laat ons gaan kyk of Kikkie wil eers iets sê. Nee, Anniekie het nou gevat wat ek nou die dag gesê het. Jou hart moet oop wees, jou mond moet oop wees en jou hand moet oop. Amen. Dis 'n feit soos 'n koei. Baie interessant gister. Reik en Kikkie terug huis toe, ons was daar by Japie hulle. En ek moet net alweer laai, want ek moet Oudtshoorn toe rij, en sy sê, jy moet ons nie maar pastoor laat weet, ons kom nie. Ek sê, ek het daar aan gedink. Ek sê, maar weet jy, ons kerkse krag lê in ons eenheid. As iemand nie hier is, soos anders hulle nou vanoggend, maar dan mis ons hulle. Ons soek hulle. As julle nie hier is, dan kyk ons die pad aan. Ek soek waar, ek soek altyd waar. Ons is min. Maar weet jy, ons het mekaar nodig. Want ons geef vir mekaar krag. Want ons allemaal kry die stoote van die lewe. Allemaal kry dit. Maar jy kyk hoe ander ou dit vat. Dat dink jy, maar dan moet ek het ook so vat. En dis wat ons help. En dis wat vir ons krag geef. Baie mense, sy vertel nou van hy kar wat tot niet is. Baie mense kom in een ongeluk. Dan lyk die kar omtrek net so drukkie voor. Dan is al twee mense dood. Hy ene was hy NG Dominee van Citrusdal. Die ou wat langsom sit, niks oorgekom, die sy nek is gebreek. Die kar my keer omtrent niks. Maar dis mos God se wil. Ja. Dis so. Sien hy jou of sien hy jou nie? Ja, ben jy ook nog iets sê? Wat wie sê? Ek wil net vir julle sê, elke dag, elke dag by my op die plaas, sien ek die Heere se hand in my lewe. En
ek het al gebid dat ek nie so bewoer raak en so. Nee, want dis die venster van die sien. So. Maar dit is my way. Ja. So. So prys die Here daarvoor. Prys hom. Elke oggend staan ek vroegerig op. En nog elke keer dat ek van iets vergeet. En dan herinner die Here my die aan, op een of ander manier. En dit wat ek om vra, gee hy vir my. Prys die Here, amen. Dit word al erger. Verstaan julle? Al groter. Ja, hoe sal ek sê, ek staan baie keer stom. Dis die waarheid. Jy weet, ek kan nie glo nie. Maar prys die Here. Ja. Hoe meer jy by hom betrokke raak en hom soek, hoe meer kom hy en vat jou hand en doen. Ja. Prys die Here. Ek wil net sê baie dankie. Halleluja. En julle is groot, groot ondersteuners van hierdie man. Mooi, ja, dankie. Ja, halleluja. Mooi, halleluja. Hy praat wel nie. Ek wil nog iets vertel, man, ek het laatst gepraat. Wat was julle nie? Van my dochter, wat die skoonmaar gebel het oor die dominee se mooi fotootjie en die, waar hy sy kind doop en al die goed. En toe ek vir haar gesê, maar sê jy vir haar, die kerke is nie dieselfde nie. Pinksterkerke kyk wat in die Bybel staan, die enige kerk kyk wat die Heidelbergse katekismus sê. So dis, en toe stuur sy vir, en ek sê, stuur vir haar, jy wil dit nie mee heen nie, jy luister nie daarna nie. Ja. En toe blok sy haar, die skoonmaar. My moeder. Maar nou gister het hulle my kleinseun se verjaardag, toe moet al twee soon toe gaan. Toe sê my dogter, sy weet nie wat gaan gebeur nie, wat gaan nou. Toe kom sy daar toe, praat hy vrou glad nie met haar nie. Sy kyk nie na haar kant toe nie, maar Tanya hou haar pauze in. Julle dag klaar gekeer om hulle reis en sê babaai vir julle, wil die valle ding ook baie en hoop julle rij veilig en alles en hulle is aan weg. Nou laat weet sê ons nou gestraand wat nou aangevang. Toe sê ek, maar kyk, jy het recht opgetree, jy het niks gemaakt, jy het normaal opgetree, jy moet altyd, maak net om ons een keer tang lang genoeg. Nou toe ons een pad hierna toe stuur sê, ek is nou vanochtend geanblok. Mooi man, mooi man. Toe sê, weet jy wat? Die Bybel sê, as jy iemand sag hanteer, werk die vierige kool op sy kom. Dat sê, dat sê. Sy het gestrande in die huis gekom, en natuurlijk gedink. Hallo, oomie, later gaan. Hallo, oomie. Ja, later gaan. Sy het natuurlijk gedink. Ja, sy kan nie glo dat Tanya nie die draad uitgespring het. Sy kan nie glo dat sy niks gesê het nie. En nou voel sy sleg. En dis precies wat moet gebeur. Ja, nie versierker. Dit so lekker om die goed te sien. Loop tot by hy punt. Dis wat Jaapie nou sê. Mens begin altyd die Here al groter vertrou. Jy dink nie, hy kan jou nie help met die ding. Man, hy kan. Jy moet nou net hy. En hy kan. En dan staan Jesus uit. En ons het altyd gepraat. En dan staan jy gestol. Ja, dit het om my gebeur. Dis ongelooflik. Nee, dis gelooflik. Ongelooflik beteken. Dit kan nie gebeur. Dat sy. Want ons God kan alles vir ons gebeur. Yes. Amen. Amen. Pastoor, waar is ons? Ek sal ek nie opstaan nie. Hulle steek my so aan die brand. Dat ek nie anders ter kan nie. God is goed. Yes. Halleluja. God is goed. Hierdie week staan ek by my wasbak. Ek is besig om my skool goed te was. En ek sê vir die Here, ek sê, ay Here, dit is so lekker om 'n verhouding met U te hê. U is my beste vriend. En ek praat so met die Here, ek sê, Here, ek is opgewonde oor die bou van die kerk. Glo julle, ons gaan nog kerk bou. Ja, verseker. Hy is besig om wonderwerke te gebeur. Julle moet dit net raak sien. En ek sê, Here, ek is so opgewonde. Bly wat die Here van jou doen, doen hy al jare van my. Ek vra vir die Here goede. Ek wag 'n rukkie, dan kry ek die goede. Een van die dae. Ek wil eers praat nie. Ek wil eers nie praat met julle nie. Ek het vir nou die dag. Toe Leekie hier vir my gekom help. Toe huil ek my Leekie. Ek sê, Leekie, ek is so opgewonde.
Ek het haar al klaar aangestel om na die karre te kyk. Ek sê, jy gaat een sekere drag dra en die ander chommie van jou gaan een ander drag dra. Maar ons is reg vir die ding. Ons is reg vir die ding. Halleluja. Halleluja, prijs die Heere, ons moet opgewonde raak. Amen. Op Godse tyd. Op Godse tyd werk hy op sy unieke manier. Ons het gedink, maar die Heere het anders te gedink. Amen. Ons wil een ander kerk bou, maar die Heere sê nie die die kerk vir my nie. Julle bou een kerk uit steen uit. Amen. Prijs die Heere, dat mense kan weet, dit is Godse huis. Halleluja, prijs die Heere. Godsman, bel my, sê pastoor. Ek voel, dit sê die kerkie man. En terwyl sister Selma met hom praat, maak ek die Bybel oop, my stukkie wat ek in die oggend moet lees. En daar vertel Salomo, hoe hy die kerk gaan bou, hoe sê die Heere vir hom, hoe hy die kerk moet bou. En ek sê, Heere, dat ons altyd die wil sal soek. Amen. As ons geld vroeger gekry het, het ons miskien uit die wil van die Heere gegaan. Is het waar vanmorgen? Bly net in Godse wil. Godse wil is regkin. Hoe sê broer wille altyd, die wil van my wil is nul en Godse wil is reg. Amen. Prys die Heere. Kom ons lees saam uit Johannes 1 vanaf vers 46. Ek jylle om. Heere, dankie dat die woord al reeds geseend is. Kom seën ons samen syn, in Jesus naam. Amen en amen. Filippus het na Tatania gekry en vir hom gesê, ons het hom gevind, van wie Moses in die wet en ook in die profete geskryf het, Jesus, die seun van Josef van Nazareth. En Tatania sê vir hom, kan daar uit Nazareth iets goeds wees? Filippus antwoord hom, kom kyk. Daarom sien Jesus Nathanael na hom toe kom en sê aan hom, hier is waarlike Israeliet, in wie daar geen bedrog is nie. Nathanael sê vir hom, waar vandaan ken jy my? Jesus antwoord en sê vir hom, voordat Filippus jou geroep het, toe jy onder die vyeboom was, het ek jou gesien. Nathanael antwoord en sê vir hom, Rabbi, jy is die seun van God, is die koning van Israel. Jesus antwoord en sê vir hom, glo jy, omdat ek vir jou gesê het, ek het jou onder die vyeboom gesien, jy sal groter dinge sien as dit. En hy sê vir hom, voorwaar, ek sê vir julle, van nou af sal julle die hemel geopen sien, en die engele van God opklim, en neerdaal op die seun van die mens. Halleluja, wat een wonderlijke skrifkind van die Heere. Weet jy, daar was een man van God, Filippus, en Filippus het een roeping in sy leven gehad. Pastoor, dit is nou nie my roeping, dit is elke kind van God sy roeping. Weet jy, daar is Nathaniels wat sit en wacht, net om te, dat jylle moet nooit prijs die Heere. Hoor mooi, hierdie Nathanael was een seer mens gewees, as ek het so optel, want weet jy, hy sit onder die vyeboom, stoksiel alleen, amen, hy sit stoksiel alleen, kind van die Heere, hy is besig, want mens het hom miskien seer gemaakt, hy het hom weggetrek van mens, al weet jy, vanmorgen toe, sê iemand vir my, maar kom jy vanmorgen kerk toe nie, want die persoon het een keelseer, toe sê ek, maar weet jy, morgen gaan jy met die selle keelseer gaan werk, is het waar, daar is een keese wat jy maak moet maak, moe nie onder die vyeboom gaan sit, dat jou probleme groter raak as jou God nie, is het waar vanmorgen, kind van die Heere, ek is een eensame krokodil, mense kyk van my en gril, is het waar, dis wat die duivel wil hee, hy wil hee, jy kind van die Heere, wat een mooi hart het, hoor mooi vanmorgen, die wereld sien ook jy wat een mooi hart het, en hulle trap op jou, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, staan op, prys die Heere en maak, soos Nathanael gemaakt het, toe hierdie man om nooi en sê, kom, ons gaan op, want ons het gehoor, ons het in die Bybel gelees, in die Toran het ons gelees van Moses, wat skryf van Jesus, wat nog moet kom. Kom ons gaan, die seun van Josef van Nazareth is hier. En weet jy, daar gebeur iets, ek wil vanmorgen vir jou sê, kind van God, jy moet mense nooi,
Ons krijg een kort tydjie kind van die Here, halleluja. Ons is gered om mense te nooi en Filippus nooi om en sê kom saam met my. Halleluja, prijs die Here. En dit beweeg om uit onder die vye boom. En weet jy, hy gaan om een mens te sien. Maar toe hy opgaan, kind van die Here, toe ontmoet hy die levende God. Mag die Here, ja broer Neil, dat as mense opkom na hierdie ou plekkie toe, dat hulle nie die mens sal ontmoet nie, maar die Seun van God, halleluja, sy naam is Jesus Christus, dis hy wat jou wil vry maak, dis hy wat jou wil verlos, dis hy wat jou onder die vye boom uit wil trek, en sê, kom na my toe, allemaal wat vermoeid en belast is, weet jy wat hou is onder die vye boom, kind van die Here hoor mooi, vermoeidheid en belastheid, en ons raak later so gewoond aan die vyeboomse skade weer. Een vyeboom het die vreselik baie skade weer nie. Maar weet jy wat die woord van die Here sê, en toe Jesus verby die vyeboom gaan, en hy kry nie vrug by hom nie, toe sê hy kap hom af. Ek wil vanmorgen vir jou sê, moenie op jou eie gaan sit, en dink jy gaan dit maak nie, amen. Hy hoor, hy gee gehoor, en hy staan op en hy gaan saam met Filippus. En weet jy, toe hy inkom, doet hy nie meer een saak met die mense aan nie. Weet jy wat is ons probleem, ons het te veel met mense sake aan. Is het waar vanmorgen, toe word hy vastgevang met die liefde van Jesus Christus. En toe hy aankom, toe weet Jesus van hom wat onder die vye boom uitkom. Jesus het jou geskapen, Jesus weet wat jou probleem vanmorgen is. Al wat jy moet opdoen, sta net op en gaan terug na die Seun van die Almachtige God. Halleluja, prijs die Here. En weet jy kind van die Here, en Jesus sê vir hom, Jesus sê vir hom, Nathaniel, ek het nog nie iemand gekry, wat so skoon hart het soos jy nie. En weet jy kind van die Here, ek wil weer vanmorgen vir jou sê, is so makkelijk om een sondaar te down. Is het waar? Maar Jesus wys nie na sy tyd onder die vye boom nie. Jesus sê vir hom, ek het lanklaas in Israel iemand gesien met so, hoe sê hy daar? Een reinhart, ja. Amen. Jesus sien raak, hy is die hartekenner en hy is die nieretoetser. En skielik kom daar een verlossingswerk in Nathaniel. Hoor mooi vanmorgen, ons het een woord van die Here nodig. Weet jy waar gaan ons verlossing kry aan die voete van Jesus Christus? Nie by een siener nie, kind van die Here, nie by een profeet nie, maar aan die voete van Jesus Christus. As hy vir Filippus gesoek het, dan het hy net soos hy weggegaan het, het hy teruggegaan. Maar weet jy, ontmoet die levende God, halleluja. En hierdie levende God ken hom. En hierdie levende God weet wat in sy hart is, en hy openbaar dit aan hom. Hy sê, Nathaniel, jy is seer gemaakt, jy het een kant gaan sit, jy het jou eie belange gaan soek, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, jou hart is oprecht, halleluja, en weet jy kind van die Here, hy het nie Jesus geken nie. Daar was een dag in my leven wat ek Jesus nie geken het nie, maar weet jy, toe ek hom ontmoet, toe maak hy verandering in my leven. Ek was die hele tyd, ek het in die huis groot geraak, en my ouders die Here gedien het, maar dit het nie een kind van God van my gemaakt, he. Amen. Ek moes in die toilet, moes ek gaan sit het, en hy God lees, en ek moes waarachtige ontmoeting met die levende God gekry het, halleluja, en hy het my kom vry maak. Jy kan my inkom en kom sit hier, grote prijs die Here. Ek wil vanmorgen vir jou sê, Jesus wil hê, jy moet die ontmoeting, jy is vanmorgen, Nathaniel miskien, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, Filippus roep vanmorgen, en sê, kom ontmoet Jesus, en jou leven sal nooit weer dieselfde wees, ek kan ons amen sê daarop, nie geen mens kon my verander het na wat ek vandag is nie, want weet jy, Jesus het in my iets gesien, dat die mens nie gesien het nie, halleluja, hulle moes die school afbrand om my in die school uit te kry. Onderwijseres het vir my gesê, jy is dommer as grond. Amen, sit daar achter die klas man. Maar weet jy wat, Jesus het my raak gesien. Jesus het gekom en het gesê,
kom net soos jy is. Vanmorgen is het jou kans om weer terug te keer, pastoor, ek dien die Here. Dan vraag vanmorgen, kind van die Here, ervaar jy nog sy stem? Praat hy nog met jou? Fluister hy nog in jou oor? Jy is myne, jy het 'n rein hart. Ek wil vanmorgen vir jou sê, weet jy, ons wil baie dinge hê, maar daar is een ding wat vir God baie tel, 'n rein hart en 'n skoon gewete. En ek wil vanmorgen vir jou sê, ons kry dit alleenlik om gereeld ons harte uit te bely voor die Here, maar ook teen die mens wat ons iets teen het. Ons is maklik om te sê, Here, vergewe my, maar as ons 'n merk in iemand se lewe gemaak het, is ons nie bereid om terug te gaan nie, want ek gaan myself nie verneder nie. God sê, verneder jy onder die kragtige hand van God en hy sal jou optel. Halleluja, prys die Here, daar gebeur iets in sy hart en hy ontmoet hierdie lewende God en skielik roep hy, Rabbi, wat beteken meester, my God. Halleluja, ek wil vanmorgen vir jou sê, die Seun van God in die manier om jou totaal vry te kom maak. Halleluja, dit wat uit jou mond uitgekom het, dit kom nie meer uit jou mond uit. Jy is het waar vanmorgen, kind van die Here, jy het 'n manier om iets op 'n ander manier te doen, want jy sien ook ander mense deur die oë van Jesus Christus. Kan ek vanmorgen vir julle vra, mag Jesus my en julle help, dat ons ander mense sal sien soos Jesus hulle sien. Dat ons Filippusse sal wees wat sal gaan kyk en sal sê, Jesus, Nathaniel, wat een kan sit, kom op na die huis van die Here toe. Halleluja, prys die Here, man, my pastoor is nou niks nie, maar weet jy wat, die Gees van die Here is daar. Mag Jesus ons help, alles ons, hoe groot of hoe klein, maar ons gaan alles wat ons het, gaan ons oorvat na die nuwe kerk toe. Amen. Prys Here, die liefde, die nederigheid, die eenvoudigheid, prys God. Halleluja. En weet jy, hy sê, Rabboni, jy is die Seun van God. Weet jy, jy moet erkentlik raak. Jy moet erken, Here, sonder u, Here, is ek niks. Here, as jy my los, dan val ek. Is het waar vanmorgen, kind van die Here? Moenie op jou eie probeer aangaan nie, jy gaan dit nie maak nie. Halleluja. Sal maar lees daarvan, van die lande oorsee, hierdie waar jy nie die woord van God mag verkondig nie. En ek sê, weet jy wat die leiers van daardie land, is nou verleiers. Hulle is nou gode. Maar eendag word hulle oorgegee aan die afgod wat hulle aanbid het, en hulle sal vir ewig en ewig roep, en het sal te laat wees. Halleluja, ek wil vanmorgen vir jou sê, Nathaniel, staan vanmorgen op, skud jou reg, en gaan op na die Here toe. Gaan soek weer die Here, en sê, Here God, ek het een kan kom staan, Here, hierdie probleem wat ek het, moenie ek sê, wie jou probleem is nie groter as jou God nie. Hoekom soek jy jou probleem, soek jou God in jou probleem? Is het waar vanmorgen, kind van die Here? Ek wil vanmorgen, ek gaan kort preek vanmorgen, ek wil vanmorgen vir julle vra, is daar, my broer het nou die nouwede gepraat van een Gideon wat in ons moet wees, is daar vanmorgen een Filippus in ons, wat raak kan sien, hier sit iemand wat potentiaal het. Ander het hom gesien miskien as die swart skaapie, die een wat sy eie wil soek, die een wat altyd opstandig gewees het. Maar weet jy, met 'n sagte woord roep hom, maak hom nuuskierig. Jo, ek dink dis die antwoord. Maak hulle hongerig vir God se woord en sê, kom saam met my, kom op, ons gaan na die Seun van Josef van Nazareth. Sê, pa, nee, maar kan daar iets goed van Nazareth kom, sê hy. Sê, pa is dan een houtwerker, een skrynwerker. Hoor mooi, vanmorgen, daar kan goed uit enige plek uitkom. Ek wil weer getuig, ons staan in die veld en ons werk vir die Here,
en ons kom bij een blind kajakje, een blik kajak, een klein man is, die man moet onder inkryp om te gaan slapen die aand, maar hy sit buitenkant, hy vaal ou baard, maar hy is bezig met die Here en die tranen loop van sy, uit sy oog uit, en